Ok, so vandag gaan ons kyk na eksponentwet 2. Hierdie wet sê, wanneer ek twee goeders deel met dieselfde grondgetal, as ek magte deel met dieselfde grondgetal, dan bly my grondgetal dieselfde en al wat gebeur is ek trek my eksponente van mekaar af. So die rede waar dit vandaan kom is, kom ons sê ek het byvoorbeeld iets soos x kwadraat, of nee wag, kom ons maak hom 'n bietjie groter. X tot die mag 5 gedeel deur x tot die mag 2. Kom ons sê ek het so iets, né? As ek dit mos nou in 'n breek sou skryf, dit beteken mos nou dieselfde ding, né? X tot die mag 5 gedeel deur x tot die mag 2. Dan ons het mos laasweek gesien, x tot die mag 5 beteken dis x maal x maal x maal x maal x, né? En x kwadraat beteken dis x maal x. En ons weet mos dat enige iets gedeel deur homself is net 1. So met ander woorde, hierdie x en daai x kanselleer mekaar uit. Hierdie x en hierdie x kanselleer mekaar uit. So al wat oorbly is x maal x bo die lyn. Wat beteken, dit raak dan x tot die mag 3. So sien julle waar daai wet inkom. Die grondgetalle bly dieselfde en jy deel net die eksponente met mekaar. Sê nou maar dit was 2 tot die mag 2 gedeel deur 2 tot die mag 3. Dan kon ons dit ook so geskryf het. En 2 tot die mag 2 is dieselfde as 2 maal 2. En 2 tot die mag 3 is 2 maal 2 maal 2. Wat beteken hierdie 2 en daai 2 gedeel deur 2 is 1, so hulle kanselleer mekaar uit. Hierdie 2 gedeel deur 2 is 1, so hulle kanselleer mekaar uit. So al wat oorbly bo die lyn is 'n 1. Wat beteken, dit is dieselfde as 'n half. En onthou, 'n half is eintlik dieselfde as, wat is daai 2 se eksponentjie as daar niks staan nie? 'n 1. En dit bring my dan nou by die volgende wet wat ons saam met hierdie wet gebruik, is wanneer ek 'n negatiewe eksponent het, kan ek ontslaa raak van daai eksponent deur hom na die teenoorgestelde kant van die lyn te vat. So onthou, hierdie ding staan mos eintlik, enige heelgetal staan mos op 1. So al wat gebeur het is ek het hom onder die lyn gevat en toe kry sy eksponent die teenoorgestelde teken. So en dieselfde ook andersom, as ek 'n negatiewe eksponent het onder die lyn en ek wil van die negatiewe eksponent ontslaa raak, dan gaan sit ek hom bo die lyn. Dan raak 'n eksponent positief. Maar jy hoef nie iets op 1 te skryf nie, so jy kan hom maar net so skryf. So met ander woorde, hierdie is dieselfde dan as ek daai 2 tot die mag 1 opvat bo die lyn, dan verander daai eksponent wat 'n positiewe 1 is in 'n negatiewe 1. En dit is dan die antwoord wat jy sou kry in elk geval as jy gesê 2 minus 3 is dan minus 1. Maar ons wil in elk geval nie ons antwoorde ooit met eksponente, wil ons nooit ons antwoord met negatiewe eksponente los nie, ons wil hom altyd met positiewe eksponente skryf. So hierdie sou jou finale antwoord gewees het, die 1 op 2. Ok. So kom ons kyk gou prakties die toepassing, hoe hulle dit vir jou sal vra, is hulle sal byvoorbeeld vir jou so 'n tipe sommetjie gee. Nou onthou, soos wat ek laasweek gesê het, die eksponentwette vervang nie alles wat jy tot en met nou toe geleer het nie. Die eksponentwette is net daar, dit kom by. So met ander woorde, die getalle hanteer jy nog presies dieselfde. Dit is asof hulle vir jou die breek 4 op 2, 4 gedeel deur 2 gegee het. So daai getalle vereenvoudig jy normaalweg, né? So ek kyk, wat is die grootste getal wat in 4 en in 2 kan indeel? Dis 2, né? So dan kyk ek 4 gedeel deur 2 is 2 en 2 gedeel deur 2 is 1. So 4 op 2 kan ek vereenvoudig na 2 op 1 toe. Of jy kan dit net, jy kan maar ook maar net gesê het 4 op 2 is 2, maar ek wil hom net gou eers, hou hom eers vir my nog in 'n breek, totdat jy sien jou finale antwoord is nie 'n breek nie. Ok, vir hierdie eerste metode, want daar's 2 metodes wat jy gaan gebruik om hierdie sommetjie te doen. So metode 1 is
het ek nou al gevind die makliker metode van die twee. Meeste van die kinders kry hom bietjie beter reg. Metode 2 gaan jy meer gebruik as jy aangaan met wiskunde in graad 10. Dan sal dit goed wees vir jou om die metode in te oefen, maar ja, so ek wil net vir julle wys hoe hy werk. Vir party kinders is hy makliker en vir party kinders is hy makliker. Maar net nie spring tussen die twee metodes nie, maar kyk wat sien maak vir jou die meeste sin en dan doen jy hom. So metode 1 gebruik ek, wat ek doen is, met hierdie ene wil ek eers ontslaa raak van my negatiewe eksponente. OK, dis wat ek wil doen. So met ander woorde, die eksponente wat negatief is, wat vir my 'n probleem is die x, hierdie en hierdie x. Die ander se eksponente is klaar positief, so hulle is fyn, ek is nie nou vreeslik gepla oor hulle nie. So wat ek doen is, al die eksponente wat die regte tekens het, al die eksponente wat klaar positief is, hulle los ek daar waar hulle is. Ek los hulle aan die kant waar hulle is. En ek raak net ontslaaf van die negatiewe eksponente. So die getalle los ek, dis 2 op 1. En dan, onthou hierdie is nie 'n ruil ding nie. As ek wil ontslaa raak van daai x se negatiewe eksponent, dan gaan sit ek hom onder die lyn. Dan raak dit x tot die mag positief 1. Maar hierdie enetjie wil ek ook van ontslaa raak. Kom ons maak hom dalk net 'n ander kleur. Maar wat ek net wil noem is, dis nie 'n ruil transaksie nie. Dis nie, jy moet die 1x afvat om die ander ene op te vat nie. OK, jy kan ook maar net, as daai x klare positiewe eksponent gehad het, kon jy hom maar net daar gelos het. OK, ek sal nou vir julle nog so 'n voorbeeld wys. Maar hierdie enetjie wil ek dan bo, dan raak sy negatiewe eksponent 'n positiewe ene. OK, so nou het ek ontslaag geraak van my negatiewe eksponente. Die y tot die mag 5 los ek daar bo die lyn, die z tot die mag 2 los ek bo die lyn, die y tot die mag 3 los ek onder die lyn en die z tot die mag 3 los ek ook onder die lyn. OK, en nou, wat ek nou doen om my letters te vereenvoudig, is ek vat hom lettertjie vir letter. So ek begin met die x en ek kyk, aan watse kant is daar die meeste x'e, bo of onder die lyn? Bo, né? Want daai 2 is groter as die 1. So dan skryf ek hom bo die lyn. En dan kyk ek, hoeveel meer is daar bo die lyn as onder die lyn? Daar's net 1 meer. So ek het nog steeds my eksponentwet gebruik, wat sê ek moet die eksponente aftrek van mekaar af. Ek het gesê 2 minus 1. Ek het net hom klaar aan die regte kant geskryf. Ek het hom klaar geskryf daar waar daar die meeste van hom gaan wees. Dan gaan ek oor na die eis toe. Die meeste eis is bo die lyn. So ek skryf hom ook bo die lyn. En dan kyk ek, hoeveel meer is daar bo die lyn as bo die lyn? Onder die lyn, daar's 2 meer bo die lyn as onder die lyn. En dan kyk ek na die zette. Jou meeste zette is onder die lyn, so ek skryf hom onder die lyn. En dan kyk ek, hoeveel meer zette is daar onder die lyn as bo die lyn? Daar's net 1 meer zet onder die lyn as bo die lyn. So as jy jou antwoord nou net mooi skryf, dan is dit 2x y tot die mag 2 op z. Okay, so dis jou eerste metode. Met jou tweede metode, ek gaan net gou weer hierdie sommetjie neerskryf, want ons het hom nou al bietjie bekrap. Met jou tweede metode gebruik jy daai wet net so. So jy gaan nie ontslaa raak van jou negatiewe eksponente nie. Al wat gaan gebeur is jy pas hierdie eksponentwet toe. Ons gaan net die hele tyd werk met die wet. So vir die getalle vereenvoudig ek normaalweg. Ek kyk wat is 4 gedeel deur 2? Dit is 2. Dan, so jy vat hom, hierdie ene wil ek amper vir jou sê, jy haal hom uit die breek uit. Jy haal hom uit die breek uit. En dan gaan ek oor na my x'e toe. So wat ek doen, onthou dis altyd bo die boonste eksponent minus die onderste eksponent.
dan sê ek dit is minus 1, dis sy boonste eksponent, minus, maar die onderste ene is nie net 2 nie, dis 'n minus 2. So, as ek wil sê minus 2, dan sit ek ons die tweede een gewoonlik in hakkies. Dan gaan ek oor na my y's toe, dan sê ek, dit is die boonste ene wat 5 is, minus die onderste ene wat 3 is, en dan gaan ek oor na my z'e toe, en ek sê, dis die boonste ene minus die onderste ene. En nou, gaan ons gou vereenvoudig, so, hierso by die x'e, minus 1, minus 2 is dieselfde as om te sê, minus 1 plus 2. So hy raak net 1. By die y is dit 5 minus 3 is 2. En by die z is dit 2 minus 3 is minus 1. En dan moet jy hom weer, want jy mag glad nie in eksponente, jou antwoord los met 'n negatiewe eksponentie. So jy moet ontslaa raak van die negatiewe eksponente. So enige iets wat 'n negatiewe eksponent het, kom onder die lyn, dan sit jy hom weer in 'n breek, en alles wat positiewe eksponente het, kom bo die lyn. So hierdie eerstes, kom alles bo die lyn, want hulle almal se eksponente is positief. Dis net die z wat dan onder die lyn ingaan. En die oomblik wanneer ek hom onder die lyn insit, dan kry sy eksponent weer die teenoorgestelde teken. Dan het ek hom nou positief gemaak. Okay. So dit is jou twee metodes. Vir party kinders is hierdie die maklikste ene, en vir party kinders is hierdie ene 'n bietjie makliker. Jy moet net mooi pas op dat jy net reg aftrek hier, want dis waar die kinders hulle grootste foute maak by hierdie metode, is hulle sê net minus 1, minus 2, in plaas van minus 1, minus 2. So dis waar hulle vir julle vang, of julle doen hierdie reg, maar dan is julle onseker oor hoe om hom weer terug te sit in 'n breek. Watse vragies het julle gou oor hierdie twee metodes, die twee verskillendes? Niks sien. Julle seker. Julle alright. Okay, en dan die enigste ander ding wat ek net wil sê is, onthou, as daar eweveel van iets bo en onder die lyn is, dan kanselleer hulle mekaar uit. En die ander ding is, asseblief onthou, jy kan nooit van negatiewe getalle ontslaa raak nie. Dis net negatiewe eksponente. So asseblief, as jy sien dis minus 2 op 4, jy kan dit asseblief om geen omstandighede kan jy dan dit doen en hom positief maak nie. Minus 2 op 4 bly minus 2 op 4, of het raak dan nou minus half, maar daai negatief moet daar bly. Dis net as die eksponente negatief is, wat ons hulle na die teenoorgestelde kant van die lyn toe vat. En net weer asseblief, hierdie was nie 'n ruilhandel transaksie nie. As daai x, as ek byvoorbeeld iets het soos 2x tot die mag min 2 op x tot die mag 3, dan was dit net hierdie x wat sy eksponent negatief is. So dis net hom waarvan ek wil ontslaa raak. Al die ander bly op hulle presies dieselfde plek. Ek gaan nie daai x tot die mag 3 opvat nie, want dan gaan ek sy eksponent verander. So die twee x'e kom dan net langs mekaar. En al wat gebeur is, as jy twee van hulle langs mekaar het, dis 'n maalsom. En ons het verlede week geleer, as jy twee goed met dieselfde grondgetal maal, moet die eksponente plus met mekaar. Okay. Maar as jy hierdie metode volg, dan hoef jy nie te worry oor hierdie nie, want die plus die aftreksom moet jy gaan jou goedjies klaar uitsorteer.